Ogni euro ritorna su piccolo pecro. Disrupt, von Anfang an gab es in die Liste. Von der Raubelerei, als ich am Boden ist, und der Bullet war für Jo. Disrupt, kann ich wohl nur die Brenner so viel klopfen gerade. Disrupt, von Anfang an gab es in die Liste. Von der Raubelerei, als ich am Boden ist, und der Bullet war für Jo. Kos. 15 braai broodjies in 'n meter vors, dubbel branne wyne van die oom is dors. Hy lyk soos WWE se Mr. T, op sy teen staan 'n groot Are you looking at me? Maar as Tina van Wyk van agter die stoof hom kyk, begin hy soos 'n pad van alles binne is lyk. Dit was toe een nieuwe nacht.
verhoog. Toe ek val, ty die afgrond, was ek nog steeds moe. In ek hy het die fokke bal gelos. O, jy's 'n idioot. In that sweet atmosphere, that will
Thank you.
Tani, dankie. Waar is die geel kaart? Sky. Stefan. Ach. Let's go! Okay.
weet nie. Dis net eens voor wat ek kan sê hoe waar ek daai vanaand kom. Beautiful. Thank you.
op uit.